DTV meets the proud owner of a guest house in the Western Cape. There must have been challenges. Aan die begin moet ek sê het ek baie probleme gehad, want eerstens het ek gedink, hoe gaan ek kompeteer teen die groot gastehuise in die dorp? Want die groot gastehuise, daai mense het alles. En hier begin ek nou met hierdie klein gastehuisie wat ek my kamers omskep in 'n gastehuis. Maar toe dink ek by myself, maar wat die gaste soek as hulle van oorsee of plaaslik kom, hulle soek daai warmte. En ek het daai warmte vir hulle geskep deur my persoonlikheid as Elise. Nie as iemand anders nie, as Elise. En glo my, almal wat hier ingekom het, tot vandag toe, ek het vriende gemaak. Selfs in 2015 het ek na Holland gegaan, België en na Oostenryk en Engeland, en dit het vir my gemaak laat voel, maar dan het ek teen hulle gekompeteer en ek het bo uitgekom en ek is trots om te sê vandag ek is nie spyt, ek is 'n 3-ster gastehuis eienares nie en ek sien uit om dit nog vorentoe voor te sit. It's beautiful. This is the bathroom. Een ding van wat ek kan sê van Elise is dat sy is 'n baie perfeksionis waar dit kom by sake. En sy is, as sy vir jou opdrag gee of vra om iets te doen, dan moet jy dit onmiddellik doen. Anders doen sy dit self. En aan die ander kant is sy baie vrygewig. Ek sê baie keer, sy sal sommer die huis ook weggee as iemand die huis sou wou hê. Tell us about your childhood. Ek het groot geword in Devon Vallei. Dis 'n wynplaas 10 km buite Stellenbosch. As 'n kind het ek baie gelukkig groot geword. Ons is 'n huisgesin van 8 kinders gewees. 5 susters en 3 broers. En my ouers was plaasarbeiders en die inkomste was nie so goed nie, maar een ding moet ek sê, ons het 'n gelukkige familie op die plaas gehad. What dreams did you have for your future then? Did owning a business feature? My grootste droom was om nie op die plaas te eindig nie. Ek wil bitter graag uit die plaas kom, want baie van ons jong mense trou op die plaas en ons lewenslang bly ons op die plaas. En ek het gevoel, ek gaan nie een van die vroue op die plaas bly nie. Ek wil uitkom en uitstyg bo my omstandighede. En na matriek en my ouers nie by magte was om vir my na 'n tersiêre studies te stuur na 'n college of 'n universiteit nie, het ek besluit maar ek gaan self vir my bekwam as 'n tikster. En ek het dit gedoen, sans klasse geloop en vir myself as 'n tikster bekwam, wat ek toe baie goed gedoen het. When did the idea of owning a guest house start and what inspired it? Ek het by prokureurs gewerk en daarna by die municipaliteit, ek het by die bank gewerk en oral waar ek gegaan het, was ek byvoorbeeld die sig van die publiek. Was ek altyd die een wat mense moes ontvang het. En dit het vir my gemaak dat ek meer selfversekerheid in myself het. En ek het altyd gesien as die byvoorbeeld in die kantore kom, dit is besigheidsmense en dan kyk ek met die professionaliteit hoe hulle dit hanteer, dan het ek gedink maar ek wil ook soos hulle wees. En vandag kan ek regtig sê dat dit het vir my gehelp dat ek vandag 'n 3-ster gastehuis besit.
Please share the process you followed. Ek het aansoek gedoen by ek onthou dit was nog redo dat ek 'n besigheid gaan begin. En ek moes 'n klein bedrag, as ek nou dink, was dit R150 wat ek moes betaal om die besigheid op my naam te registreer. En ek het dit gedoen. Dit was 2007 en toe ek my eerste gas kry en dit was 'n inspekteur van die Landbou College en die gas het vir 'n maand gebly en dit was my eerste gas. En toe dink ek, joh, wat ek die eerste geld in my hande kry en toe dink ek, maar ek kan in hierdie bedryf kan ek 'n lewe vir myself en my familie maak. En ek het dit gedoen. Ons het met ons eerste garage begin waar ek een gas gehad het en toe het ek later vir my man gesê, kom ons begin nou toe die oudste seun trou. Nou kan ons kamers gebruik. En later het dit so groot gegaan dat ek vir my man sê, maar nou moet ons weer ons dubbele garage leegmaak wat ons toe intussen gebou het en toe verander ons dit na 'n eenheid vir onsself waar ons in bly. So dit wil sê die 4 kamers wat ons nou het, die slaapkamers in die hoofhuis, dit is nou waar ek my gaste van oral in die wêreld ontvang. The tourism industry needs to work together so that we can market these places so that they can become successful and sustainable. And it is for that reason that we would like to recognize the contribution that Elise and the Simonsburg Guest House is making to the Stellenbosch tourism sector. We would like to come and surprise you. Oh, what is that? Well, we represent the Stellenbosch municipality. This is the Deputy Mayor and myself. I'm the Shadow Minister of Tourism. And it's indeed wonderful to meet you and to congratulate you. This is our Deputy Mayor, maybe. Yes, I know you. I know. After the break, Elise gets a surprise visit by 3 distinguished men. We would like to come and surprise you. Oh, what is that? Well, we represent the Stellenbosch municipality. This is the Deputy Mayor and myself. I'm the Shadow Minister of Tourism. And it's indeed wonderful to meet you and to congratulate you. This is our Deputy Mayor, maybe. Yes, I know you. Yes. I know. Jindela. Absolutely. And our War Councillor Paul. Thank you so much. So it gives us great pleasure to present you today with this award to recognize the wonderful work that you do within tourism, because tourism is a wonderful sector to be involved in, and from humble beginnings you've managed to achieve something that the Stellenbosch municipality together with everybody in the tourism industry can be very proud of. This is tourism transformation in action, and what you represent here in Cluttersville is a tourism product of outstanding quality. So therefore, on behalf of the municipality and everybody within the tourism industry, we would like to recognize what you have achieved here, because you are indeed an inspiration to so many people in our country to show what you can do when you put your heart and your mind at it. But I'm so touched. Thank you so much. I'm really touched. Wow, thank you. Absolutely. Oh, thank you so much. I don't know, there's no words. He's all the way from Victoria. Is it? He's sitting on the National Parliament. He's the Shadow Minister of Tourism. Thank you for the surprise. You're really good in keeping surprises, eh? Elise, on behalf of the municipality, we like to congratulate you, and we think very much of you, and we will always be there to provide you assistance in this tourism industry where you have shown people of in the previously disadvantaged areas that you can achieve if you really want to. Stellenbosch is a melting pot of culture, cuisine and colour, and the contribution that Elise is making to the tourism industry within Stellenbosch speaks volumes. It proves that tourism can be transformed and that people
could come into the industry from humble beginnings and make a successful business out of their dream. And this is what we see here today, a quality tourism product that's going to add to the tourism value chain, not only of Stellenbosch, but the entire province. Previous guests from all over the world sing your praises. What's the secret of your success? Die geheim tot my sukses is om die ekstra myl vir my gaste te gaan. As hulle hier inkom, ek voel dat hulle tuis moet voel en ek sorg dat ek vir hulle iets aanbied om te drink. Sommige van hulle soek 'n rooi wyntjie, want hulle weet hulle is in die wynlande. En dit maak my so goed, want dan weet ek, nou, as hulle die rooi wyntjie het, dan kan ons lekker gesels. En natuurlik gesels ons oor die wynlande, en waar hulle kan gaan vir wynproe, want ons het so 'n verskeidenheid van plase waar jy kan gaan vir rooi wynproe, of vir champagne, daar's regtig verskeidenheid op hierdie wynlande. Elise is well known for the selfless work she does in the community and has invited us to visit one project. Are you good? Hi, say love you. It's now my 8th year. Briefly tell us about two of the projects you're involved in. Ek is op die raad van die Safe House en dit is die L'Abri de Dieu. Dit beteken Home of God. And it is a shelter for abused women. En hulle het hulle deure oopgemaak in 2008, maar sedert 2006 was daar fondse ingesamel. En toe hulle in 2008 hulle deure oopmaak, was hulle elke week besig en tot nou toe. En dan die program duur vir 4 maande en na die 4 maande moet hulle uitgaan en dan maak hulle plek vir nuus. Maar dit is waar hulle die skills development opleiding vir die vroue gee en dan ook raad aan vroue gee, dit wil sê die counselling. Tell us about Smarty Town. Smarty Town, van Smarty Town kan ek baie sê. Ek raak opgewonde as julle oor Smarty Town praat. Want my familie weet, Smarty Town is my tweede tuiste. En daar is kere waar ek besig is, dan bel die Safe House, want as in die huis byvoorbeeld net 5 vroue is die aand, en hulle kry die kosse wat oorbly, soos hulle sê die waste van Spar of Woolworths, gaan na die Safe House vir die mishandelde vroue, en as dit te veel is, bel hulle my byna daagliks, en dan gaan haal ek die kratte, en ek neem dit dan na Smarty Town toe, en vra jy vir die kindertjies, wat wil julle doen? Daar's een klein chokkertjie wat sê,
ons sê vir mannetjies, hy sê, ek wil 'n ambulansman word, en hy sê dit met trots, en dink net daaraan, die broodjies wat ek vir hulle verskaf, dit is om daai hongermaggies vol te maak, sodat hulle kan konsentreer om te studeer, want om eers in die lewe te kom, moet jy daai opleiding kry, om byvoorbeeld dan na matriek verder te gaan studeer. So ek glo, Smarty Town is deel van my lewe, my man, my kinders, hulle weet dit, en as ek vir hulle inspan om kratte kos te gaan haal, om selfs dit te gaan aflewer, hulle is altyd daar om vir my te help. Well, the three words that I will describe Mom, she's always kind, she's always friendly, and she's always dedicated. And the lesson that I will take away from my mom is that be always willing to assist wherever you can. And if people need help, if you can, just assist them. Wat ek nooit sal vergeet nie, is Efesiërs 6. Eer jou vader en jou moeder, dan sal ek as God vir jou vele jare spaar in die land van die lewendes. En dat ons respek moet hê vir een en elkeen. Waar jy in 'n bus sit of in 'n trein en 'n groot persoon klim in, jy staan op en daardie persoon moet sit. En jy spreek altyd 'n ouer mens aan, as tante of oom, nie jy of hoe jy dit ook al wil sê nie, jy moet respek toon vir almal. Sy het so in my hart gekruip en sy het altyd van my kom besoek en sê, Sibyl, wil jy nie saam met my gaan? Ons gaan gou Smarty Town, dan gaan ons over die kindertjies kos gee. Ons gaan gou hospitaal toe, dan gaan kyk ons die siek mense in die hospitale. En toe het ek van moet by die ATKV, en toe ons toe aan die ATKV behoort, wat ons baie dinge gedoen het. Sy is liefdevol en sy is soos 'n, as jy ek kan dit enige tyd op haar nommer druk. Sy het respek vir medemens, vir enigeen in die straat, in vir familie, haar ouers. Daar is soveel om van haar te sê, omdat sy ook die gaste wat sy ontvang elke dag, is die manier hoe sy dit doen, is so wonderlik. Want daar is altyd 'n laggie by. En ek sê altyd, ek kan nie glo dat Elise soveel energie het nie. Sy kan altyd so oorborrel van net soos een wat gelukkig is elke dag. En so kan ek leer by haar, sy maak sommer met dag. Ons het eintlik saam skool gegaan, tot by matriek. Maar toe sy nou kom bly, ek bly al meer as 30 jaar hier. Toe is ek so bly wat ek sien, hier kom sy en hulle begin huis te bou. So ek het gesien hoe begin sy van scratch af, haar besigheid, die gastehuis en alles. Van begin tot nou toe. En ek is so proud en so dankbaar dat sy so ver gevorder het. Isie, ek is baie trots op jou. Jy ook nog self genoem het, wat ek gehoor het. Is ons baie trots op jou, is dit? Where do you get the energy and how do you manage your time between community work, guest house and family? As 'n mens 'n passie het om iets in die lewe aan te pak, en ek glo as jy dit aanpak, moet jy dit aanpak met hart, siel en liggaam. En deur die jare saam, ek is nou 10 jaar in hierdie bedryf, die gastehuisbedryf, het ek besef, mens kan nie net ontvang nie. In hierdie lewe moet jy gee ook. En ek moet sê, die energie, moet ek regtig sê, dit kom van ons hemelse Vader af. Maar ek sorg dat ek energie ook het vir my man en my kinders en dan die kleinkinders. Baie dankie.